As ons staan nou hierso by die Inyathi Arena van KragDag 2023 Sakeliga en soos julle kan sien hier is ons nou 'n perde demonstrasie aan die gang, maar daar's klomp verskillende demonstrasies en klein vertoningkies en goedjies wat aangebied gaan word hier binne. Soos julle kan sien hier's nette, daar gaan perde boogskutters ook wees. Is nog ons elke jaar iets indrukwekkends om te sien hoe mense so akkuraat kan skiet vanaf 'n perd se rug. Is 'n bietjie ietsie wat mense verloor het. So hier by KragDag herleef ons ook bietjie die geskiedenis. Ons kyk in hoe mense dinge gedoen het anderste in daai dae. So ons bou nie net vorentoe vir die toekoms met nuwe tegnologie nie. Ons kyk ook bietjie terug na hoe dit was in die ou dae. En soos julle kan sien, hier is ons pragtige perde hierso. Ek en Rinus kan nou gou vir julle oorblaai daartoe. En is ook interaktief die aanbiedings wat ons hierso doen. Dit is nie net demonstrasies nie, maar ons kry mense om betrokke te wees. Byvoorbeeld laas jaar het ons 'n honde demonstrasie gehad, polisiehonde. En toe het hulle mense uit die gehoor uitgetrek om daai arms aan te trek en dan kom by die honde jou en dan kyk jy of jy vinniger as die hond kan hardloop. Daai tipe goeder. So weer eens, kom KragDag toe. Julle gaan nie spyt wees nie. Dis soveel pret. En daar's ietsie vir almal om te doen as jy 'n bietjie braaf is. Kom neem deel aan die demonstrasies. Dalk sit 'n appel op jou kop met 'n en dan laat hulle dit afskiet terwyl hulle op die perde verbyry. So iets. Maar moenie dit misloop nie. Dit is regtig iets om te beleef. KragDag 9 tot 12 Augustus, oos van Pretoria, hier op Diamantvallei landgoed. Ek's Gert Huys Stoeman en ons sien julle hierso.